In die Ton Sportnuus gaan ons na die rugbyveld en dit is die Springbokke wat sal glimlag, want dit is Franco Mostert se rooi kaart wat verander is na 'n geel kaart. Dit is Wêreld Rugby wat 'n dissiplinêre komitee bymekaar gehad het. Hulle het gesê die rooi kaart wat Franco Mostert in die wedstryd teen Italië gekry het, was nie 'n rooi kaart nie, hy is verander na 'n geel kaart. Kan nie onthou wanneer laas ek gesien het dat Wêreld Rugby so besluit verander nie, maar dit het wel gebeur. Ander rugby nuus is dat drie Springbokke is genomineer vir die Wêreld Rugby Speler van die Jaar vir 2025. Daar's vier spelers genomineer in totaal. Dit is Frankryk se Louis Bielle-Biarrey. Hy is die vleuel. Hy was ook die Ses Nasies Speler van die Jaar gewees, het 8 drieë gedruk. So hy gaan 'n groot kans hê om sekerlik ook te wen. Maar daar's drie kanse vir die Springbokke. Dit is eerstens Pieter-Steph du Toit wat verlede jaar die speler van die jaar was, dan ook Ox Nché en Malcolm Marx. So een van daai drie, of hopelik kan een van daai drie die speler van die jaar wees vir 2025. Ox Nché, die eerste keer dat 'n Stit genomineer word as die speler van die jaar en so hopelik kan Ox Nché dan geskiedenis maak om die eerste speler van die jaar te wees wat uit die voorry uitkom. Daar's ook deurbraakspelers of nuwelinge van die jaar wat gekies is. Ethan Hooker van die Springbokke is ook in daai groep. Onder andere is dit Henry Pollock van Engeland, dan ook 'n Fabian Holland. Hy is van Nieu-Seeland en Australië se Joseph Suaalii en dit is die vier wat genomineer is vir die nuweling van die jaar. So dit is rugby nuus vir die tonnel.